Toki, Vati, Sasaki. Vati, Sasaki, Mama. Ist da binnen? Hä? Ist er da binnen, Mäuschen? Wo ist er? Die Sasaki. Vati, Sasaki. Und kijk, wo ist er? Waar is jouw zozakie? Waar is jouw zozakie? Blijf niet voor jou uitkomen, nee. Waar is hij? Is hij morgen? Morgen, gogakie? Waar is jouw gogakie? Waar is jouw gogakie, mama? Waar is jouw gogakie? Sê vir môre. Môre, Gogakie. Waar is hy? Kom ons kyk, waar is hy? Is hy daar so? Hy is nie daar nie. Waar is hy? Kom. Is hy daar? Kyk, waar is hy? Waar is hy? Kan jy hom sien? Hy moet hier so wees. Kom kyk. Waar is hy? Waar is jou sosakie? Jy het hem nou geskrik gemaak, waar is hy? Kom sê môre, Gogakie. Waar is hy? Waar is jou Gogakie? Nee, sê so. Soek hom. Waar is jou Gogakie? Soek hom, waar is hy? Kom Gogakie, kom uit van Kietlie, kom. Waar is hy? Roep hom. Roep hom. Daar kom hy. Daar kom hy. Oh, wil jy hom vang is? Daar is ons op. Daar is hy. Daar is hy in die hoekie. Kijk, hy is so mooi die sosakie. Ha? Kijk hoe mooi is die sosakie. Kijk, hy is so sit daar so so mooi. Wat maak jy sosakie? Kijk daar kom hy. Wat maak jy sosakie? Kijk hy kom vir Kietlie. Hallo sê die sosakie. Kijk net. Kijk net. Hallo sosakie. Kijk daar klim hy. Weg is hy nou weer. Weg is hy nou weer. Is hy weg? Waar is hy nou? Hy gaan slaapies nou weer.